Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na 'n geesvervulde lewe of ander woorde wat ons gebruik. Hoe lyk 'n totaal toegewyde, geesvervulde volgeling van Jesus Christus? Kom ons gaan kyk na een van die eienskappe wat op Pinksterdag gebeur het. Handelinge 2 vers 3 en 4 sê, tonge wat gelyk het soos individuele vuurvlamme, het toe tussen hulle verskyn en op elkeen van hulle gaan sit. Almal is toe met die Heilige Gees vervul. En soos die Gees vir hulle die vermoë gegee het, het hulle in ander tale begin praat. Een groot eienskap, ons kan praat oor die rukwind, ons kan praat oor die tonge van vuur, maar een groot eienskap van die geesvervulde lewe is die woordjie vermoë. Die Heilige Gees gee jou vermoë. Die vraag wat ons moet vra is, wat is die vermoë? Ons gebruik ook mos die woord talente. Die Heer het vir my 'n talent gegee om te kan praat, of die Heer het my 'n talent gegee om te kan organiseer of reëlings te tref. Die Heer het my 'n talent gegee om met kinders te kan werk of wat ook al. Ons het baie talente. Jy moet gaan onderskeid tref. Is dit regtig net 'n talent, 'n menslike talent, of is dit die Gees wat vir jou die vermoë gee om iets te kan doen? Hier het hy hulle die vermoë gegee om in tale te kan praat en klomp mense wat uit klomp stamme en lande en plekke uitkom kon verstaan die grootheid van God, want het is in hulle moedertaal verkondig. Het jy al gaan sit en bid en vra, wat is my vermoë? Wat het die Heilige Gees my gegee om spesiaal te doen sodat mense tot bekering kom? Skryf, sing, lag, community, kos maak, 'n warm huis create. Ek dink ons het baie meer gawes as wat ons dink. Ons het baie meer vermoëns as wat ons dink. So kom ons bid saam. Dankie Heilige Gees, U gee vir elkeen 'n spesiale vermoë. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, U het vir elkeen in U kerk wat geesvervuld leef, 'n vermoë gegee om iets te doen, om 'n bydra te lewer tot die koninkryk van God. En Here, hoe arm is ons kerk, hoe arm is ons lidmate, wat nie weet, hy het 'n vermoë nie, hy kan iets doen nie, hy het 'n bydra om te lewer nie. Daarom bid ek, as ons gees vervuld is, Here, wys ons die vermoë, die gawe, wat ek kan doen. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.